Goedemorgen allemaal. Gaat het goed? Is God goed voor ons? Amen. Kom, ons sluit net die oë. Vader, dank je voor het voorrecht wat ons het om u te kan wees. Dank ik voor die voorrecht met dit wat u aan ons toe vertrouw het. Nie oor ons eie goedheid nie, nie oor enig iets wat ons gedoen het nie, maar net as gevolg as van u genade voor ons. En laat ons die belegging wat u in ons gedoen het, dat ons u nie teleerstel nie, maar het sal gebruik en so te lewe om ander in te lig oor die ewige lewe wat voor ons wacht, maar ook oor die kracht en genade wat u voor ons het, wat ons deur al hierdie moeilikhede wat voorlê kan deerdra, en nog steeds ten spuite van die omstandighede een lewe kan gee wat vol is van vreugde en blijdskap en liefde. Ek vraag dat u met ons sal wees vir ons hierdie les bespreek en dit waarmee u met ons gewerk het hierdie week, ons sal help om het met mekaar te deel, omdat u met elkeen van ons praat en die verhouding met elkeen van ons het. Ons vraag het in Jesus naam, amen. Goed, hierdie weekse les, ons stel nou drade op waar ons een bykie goed laat los het op een stadium. Die weekse les gaan oor Amerika en Babylon, Daniel 12 vers 1, is die geheue tekst vir vandagse preek en ook vir die les. In daardie tyd sal Michael, die groot vors wat oor die kinders van jou volk staan, optree en het sal een tyd van benauwdheid wees soos daar nie gewees het van het volk bestaan het nie, maar in die tyd sal jou volk gered word, elkeen wat in die boek opgeskrywe staan. Maar voor ons daar begin, as ons net so bykie kan teruggaan en net kan opsom waar ons is, 3 weke terug het ons Matteus 24 en 25 behandel. En as Matteus 24 kyk en ons vergelyk het met Lukas 21 en Markus 13, kry ons hierdie chronologiese volgorde oor eindtyd gebeure wat Jesus self vir ons van vertel het. Daar gaan valse profete wees, eerstens. Tweede, oorloë, gerugte van oorloë, hongersnoode, pestsiektes, aardbewings. En ons weet, as ons na van die ander evangelies kyk, dan sê dit ook, daar gaan opstande wees. Social unrest. Die blaam vir al hierdie gebeure sal op Godse kinders geplaas word. En as gevolg daarvan sal een vervolging wees. Wanneer ons voor hoewe gebring word, het die Heere vir ons gesê, moet nie bekommerd wees nie, sy Heilige Gees sal vir ons lei om te sê wat in te getuig vir hom. En hierdeur sal baie mense gered word. Ons praat baie keer met mense en mense voel asof jy, as een skeidslyn, as een waas, jy kan nie deurdring tot ander Christene waaroor ons praat en hoekom dinge vir ons belangrik is nie. Maar in daai tyd sal vir baie mense dit weggeneem word en dit sal daardoor gered word. Maar ook, as gevolg van hierdie vervolging, sal baie mense wegval en aanstoot neem van Jesus. Dit is te hard. Deur familie en vriende sal sommige van ons verraai word. Maar ons het nodig vir 'n spesiale volharding in daai tyd, nodig om vas te hou tot aan die einde. En die evangelie sal weer verkondig word aan die hele wêreld. Die Bybel praat dan van die gruwel wat lei tot verwoesting, wat sal verskyn, en as gevolg daarvan is 'n vervolging en sal ons met vlug uitstuur, dat mense nie meer in stede sal kan lewe nie, want God se oordeel begin daar. Dis 'n tyd van benauwdheid soos daar nog nooit gewees het nie, Daniel 12 vers 1, en dan kom Jesus se wederkoms. Skies, as jy 'n vraag of kommentaar het, steek die hande op, die mikrofoon neem asseblief deel. Het gaan nie om 'n goeie aanbieding te maak nie, maar as iemand bekommernis of 'n vraag het, dat ons het kan oplos hier, dis van groter belang. Les 8, aanbid die Skepper het ons gedoen, Openbaring 14 vers 6 tot 7, net vinnig opsom wat ons net weer in die lyn kom. Dit is teenswoordige waarheid vir hierdie tyd. Die engel vlieg met die ewige evangelie in die lig, dis die blye boodskap wat almal moet hoor, wat vir almal is, wat inklusief vir die heelal is. Dis die hoop wat God vir ons in Christus bied. Dan vrees God en gee hom eer. Toon respek wat hom toekom. Gee hom die ontzag
wat hom toe kom, en verheerlik hom, gee u eer aan hom, want die uur van sy oordeel het gekom, en aan by die Skepper, is my so mooi Openbaring 4 vers 11 wat sê, want u het alles geskape, en deur u wil bestaan hulle, en is hulle geskape. Dit is die grondslag van alle waarheid, dat God is die Skepper, en ons moet vir hom luister. Maar hy is een God wat omgee vir ons. Hy is een God van die herskepping. En in Esegiël 20 vers 12 begin die lijn wat ons volg om te sê, die Sabbat het hy gegee as een teken, dit is hy wat ons heilig. Nie ons eie werke nie. Die les wat ons nou gemis het laas week het gegaan oor eindtyd bedrog. En van die begin af, die eerste leen wat verkondig is in Eden, wys Satan sy modus operandi. Nee, voor dit, in die hemel, voor die engel in opstand gekom het, die valsheid wat hy oor God in Godse karakter gebring het, so sy modus operandi is bedrog en misleiding, het God gesê, jylle mag van alles eet, of nie van alles eet nie. Vir Jesus het hy ook gesê, as jy die seun van God is, die twyfel en bedrog en misleiding wat inkom, en die antwoord vir ons is, bly in Jesus en sy woord. Dan die grootste misleiding, en is ongelukkig onder baie christene vandag, wat nie glo in Satan se bestaan nie, die ideale dekmantel vir hom, om sy bedrywighede voor te sit. En dan twee groot dwaalleringe, die onsterflikheid van die siel. Die vader van Leon se eerste leen aan Eva, jy sal gewis nie sterwe nie. En die mense glo dit nog steeds vandag. En dit maak die deur op een spiritisme en ook om die regverdigheid van God te bevraagteken. Hoe kan hy toelaat dat iemand vir ewig en ewig en ewig brand en brand en brand? Die ander een is sondagviering. Sonaanbidding staan vir iets anders. Ons ontken hom as Skepper. Ons ontken die dualiteit wat hom toekom. En ons volg een mensgemaakte aanbidding, mensgemaakt gefokuste aanbidding. En dan die valse drie eenheid waarna gekyk is, die draak wat God die Vader sy rol wil vervals, wat aanbidding soek oor het hom toe kom, die dier uit die see wat Christus vervals, hy lyk asof hy 'n dodelike wond toegedien is en hy het ook weer opgestaan, en dan die dier uit die aarde wat die werk van die Heilige Gees vervals. Hy maak dat die eerste dier aanbid word. En soos die Heilige Gees moes maak, en vir ons herinner, als wat Christus gesê het en oor self praat nie, maak hierdie dier uit die aarde, dat ons die eerste dier aanbid. En selfs vuur uit die hemel laat neerdaal om mense te mislei. En dit bring ons by vandag se les, Amerika en Babylon. En hierdie week gaan ons kyk, of het ons gekyk na die dier uit die see, wat uit die see uitkom, is Openbaring 13 vers 1 tot 10, dan die dier uit die aarde, Openbaring 13 vers 11 tot 13, en dan die beeld van die dier, Openbaring 13 vers 14 tot 17. Dan gaan ons ook kyk na die groot Babylon en die engel wat die aarde verlig, Openbaring 18. Goed, Nico, asseblief. Goed, Sharon. Sorry, just, Donald Trump sê glo dat he can pardon himself. Met ander woorde, hy maak nou dieselfde aansprake wat die paus maak. Hulle kan hulle self vergewe. So saam is hulle die spannetjie van prophecy. Ons hou dit in gedagtes as die les gaan. Baie dankie daarvoor, Sharon. Openbaring 13 vers 1 tot 10. Kom ons lees in die eerste drie verse. Is daar iemand wat dit vir ons wil lees, dalk? Openbaring 13 vers 1 tot 3. Goed, ek sal lees.
En ek het 'n dier uit die see sien opkom met 7 koppe en 10 horings, en op sy horings 10 krone en op sy koppe 'n naam van Gods lastering. En die dier wat ek gesien het, was soos 'n luiperd, en sy pote soos die van 'n beer, en sy bek soos die van 'n leeu, en die draak het hom sy krag en sy troon in groot mag gegee. En ek het een van sy koppe gesien, net of dit dodelik gewond was, en sy dodelike wond is genees, en die hele wêreld het verwonderd agter die dier aangegaan. Hoekom haal ons redes aan dat hierdie dier wat uit die see opkom na die pauslike Rome verwys? Hy het 'n wond gekry, sê Tanny Joan? Met al die eienskappe. Al die eienskappe. En wat is... Nico verwys aan Daniel 7 se kronologie. Nou kom ons vergelyk die twee. In Daniel 7 sê vers 25, hy sal probeer om tye en wette verander. In Openbaring 13 sê hy het groot dinge gespreek. Daniel 7 vers 25, hy sal tye en helfte van 'n tyd lank regeer. En as ons dit optel, gee dit vir ons die 1260 dae, tydsprofesie wat 1260 jaar is. Dan Openbaring 13 sê, hy sal 42 maande lank regeer, wat as ons kyk ook dan die 3,5 jaar tydperk is. Hy sal teen die Allerhoogste spreek. Openbaring 13 sê, weet, hy het teen God gelaster. Hy sal die heiliges vervolg in Daniel 7. Hy het oorlog teen die heiliges gemaak. So die enigste instelling wat hierdie voorspelling vervul is die pausdom. En dit was die opvolger van die Romeinse Ryk, en het vir 1260 jaar geregeer. Nou, ek wil nie teruggaan wat ons 3 weke gelede gedoen het. Onthou ons het gepraat, hierdie deel behandels na die gruwel van verwoesting gekyk het. In Lukas 21 vers 20 praat van, as jy Jerusalem omsingel sien met die leer, dan weet jy dat die verwoesting waarvan jy gepraat het naby is. Nou, hierdie was die Romeinse standaard of standard, en die Weermacht het gedra. Dis hierdie vlag met die paal op. En hulle het gekom in 67 na Christus in Jerusalem omsingel. Die heilige stad. Maar rondom die heilige stad was 'n gebied wat ook heilig verklaar was. En allemaal wat binnen die stad was, het gekyk hierna. En die Romeinse soldaat het die gewoonte gehad, hulle plan die staf, en hulle aanbid die staf, wat vir hulle die krag vir die oorwinning sal gee. En op hierdie staf is die arend, wat na regs kyk, vlerke uitgesprei, en onderom hom het hy hierdie kraans, wat die son voorstel. Son aanbidding. Hierdie wapen het die Rome, ek dink net voor Christus, is een van hulle generaals gekry, en hy het dit van Pergamus gekry. Pergamus het dit weer gekry, van tevore van Babylon af. Want is die, dis die songod Mitra wat aanbid word. Maar toe Babylon ingeneem is deur die Perse, het hulle nie van hierdie stelsel gehou nie, want hulle het meer as een god gehad. En hierdie priesters het gevlug na Pergamus toe. En dis my baie interessant as ons na Openbaring 2 kyk, vers 12 tot 13 sê die volgende vir ons. En skryf aan die engel van die gemeente in Pergamus, dit sê hy wat die skerp tweesnijdende swaard het. Ek ken jou werke en die plek waar jy woon, waar die troon van Satan is. En dis waar jy gevlug het en hierdie songod Mitra aanbid was. So die generaal het teruggebring en dit het hy die Romeinse standaard hulle vlag gemaak. Toe die christene dit sien, het hulle herken as die gruwel wat lei tot verwoesting. En toe die generaal Cestius in 67 na Christus onttrek, het al die christene wat Jesus gehoorsaam was, gevlug. En ons lees in Openbaring, Matteus 21, dat Jesus sê, bid dat julle vlug nie op die Sabbat sal wees nie. So hulle was Sabbatshouers wat gevlug het. Toe die Romeine terugkom in 70 na Christus en weer omsingel, en Jerusalem finaal vernietig, het nie een christen omgekom nie. Lees ons in die profesie, die gees van profesie. Hulle wat in Christus gehoorsaam was, het gevlug uit die stad. En dit is
dat ons ervan moet kijken. Openbaring 13, vers 3 praat van die dodelijke wond is genees. Ons sien dat die 1260 tydperk begin in 538 na Christus, toe Justinianus billike mag gee aan die biskop van Rome. Hy politieke mag kry. En die regeer 1260 jaar, wat ons allemaal weet, eindig in 1798, toe Berthier Napoleons en de generaal ingaan en die paus gevangen neem. En die Romeinse Republiek is gestig. Maar op 11 februari 1929, met die Lateraanse verdrag, onderteken door Paus Pius die 11e en Benito Mussolini, het die Vaticaanstad sy onafhankelijkheid teruggekry en weer politieke mag geword. So 3 jaar terug, September 2015, het Paus Francis die eerste paus geraak om beide huise in Amerikaanse staat toe te spreek, Amerikaanse congres toe te spreek. Wat de aanleiding vir ons dat hierdie dodelike wond is genees. Maar die pauselijke staat is een politieke mag, maar nie militaire mag om sy gezag uit te veroefen. Nou, hoe sal dit gebeur? En daarvan lees ons in Openbaring 13 vers 11 tot 13 wat sê: En uit die aarde het ek 'n ander dier sien opkom, en hy het 2 horings gehad, net soos 'n lam, en het gepraat soos 'n draak. En hy oefen al die mag van die eerste dier voor sy oë uit, en hy maak dat die aarde en die wat daarop woon, die eerste dier aanbid, waarvan die dodelike wond genees is. Hy doen ook groot tekens, sodat hy selfs vuur uit die hemel laat neerdal op die aarde voor die oë van die mense. En hier is ons antwoord. In Openbaring 13, die dier wat uit die aarde uitkom, wat sy kenmerke? Eerstens, hy lyk soos 'n lam, hy tree op soos 'n draak. Hy lyk soos 'n lam, en hy tree op soos 'n draak. So verwag, hy is 'n Christelike nasie, maar wat later verander. Hy kom op uit die aarde, so wat ons weet, as jy uit die see uitkom, volgens Openbaring 17, is het nasies en volke en tale. So dit is 'n tamelike onbewoonde gebied. Hy kom op rondom die tyd van die dodelike wond wat toegedien is. 1798 was net die einde van die tyd, daar was 'n aanloop gewees met die hervorming waar die dierse wond toegedien is. So rondom 1798 moes hy ontstaan het. Hy het 2 horings gebaseer, 2 koninkryke in een. Lyk soos 'n lam, soos Johan sê, praat soos 'n draak. Hy oefen die mag van die eerste dier uit, so daar gaan soortgelyke vervolging van sy kant af wees. En hy sorg dat die eerste dier aanbid word, of wat die eerste dier wil hê, moet gebeur. En die antwoord hierop is, kan net een staat wees, en is Amerika. Die Verenigde State is gestig aan die einde van die tydperk, in 1776 het hy sy onafhanklikheid gekry. Hy het 2 horings, 'n burgerlike mag en 'n godsdienstige mag. Staat en kerk is geskei. Dit is nie een mag nie. In hulle konstitusie is mos die vryheid van gewete wat gewaarborg is. Maar hy praat soos 'n draak, hy word later 'n onderdrukker. Ons hoor wat Sharon nou gesê het. En hy is nie 'n godsdienstige mag nie, maar ondersteun die pausdom en doe wonders dat mense hom glo. Maar selfs op siviele gebied sien ons dat hy soos 'n draak is. Voor soos 'n lam, maar as sy gesag betwyfel word, dan tree hy soos 'n draak. Die meeste van ons wetgewing in ons land kom nie deur ons parlement wat het beplan en beraam nie. Die Wêreldbank kom baie keer en sê, ek stel voor dat julle die volgende goed doen, en ons mense skryf maar die wette, onderteken dit. Hierdie FICA reels oor julle selfone of RICA selfone, FICA's vir die bankrekening, al daai kom van Amerika af. As jy nie gehoor gee daaraan nie, kan jy nie handel dryf nie. As julle bankrekening oopmaak, het julle geweet om die ding teken om te sê, dit is, daar gaan nie buitelandse geld wees nie. Waar kom dit vandaan? Amerika vereis dit, in sogenaamde stryd en terrorisme. Nou, ons gaan kyk na die Romeinse standaard, na sy seel. Nou, kyk na Amerika se amptelike seel.
Ons sien weer, dis die arend met uitgespreide vlerke wat naar rechts kyk. En die sirkel om hom is dieselfde as die kraans wat om hom wat ook die son simbool voorstel. Baie interessant, hy hou in sy klou, wat nie duidelik was op die Romeinse standaard nie, hy het in sy klou ook pyle vasgehou. In hierdie een klou van hierdie arend op die seel hou hy pyle vas. Raai hoeveel pyle hou hy vas? 13. Daar was 13 state toe onafhanklik verklaar is. Het is maar net baie interessant dat Openbaring 13 praat van Amerika. So dat mens wonder waar ontstaan in die tyd. Goed, Openbaring 13 vers 14 tot 17. En hierdie dier uit die aarde maak dat hoe ons moet aanbid. Maar kom ons lees dit. En hy verlei die bewoners van die aarde deur die tekens wat hom gegee is om voor die oog van die dier te doen. Deur aan die bewoners van die aarde te sê dat hulle 'n beeld moet waak vir die dier wat die swaardwond ontvang en lewende geword het. En dit is hom gegee om 'n gees aan die dier se beeld te gee, sodat die dier se beeld ook sal praat en maak dat almal gedood word wat die dier se beeld nie aanbid nie. En hy maak dat almal klein en groot, die rykes en die armes, die vrye mense en die slawe, 'n merk op hulle regterhand en op hulle voorhoofde gegee word, sodat niemand kan koop of verkoop nie, behalwe hy wat die merk of die naam van die dier of die getal van sy naam het. Nou my vraag is, die aanbidding, 'n beeld, vervolging, waar lees ons van tevore daarvan? Babylon het 'n beeld gehad, ons het aanbid, oorwinning gegaan, sê aan die John, dit kom voor in Daniel, hoofstuk 3. En die vraag wat ek wil gee, toe Daniel se drie vriende nie ingegee het nie, hoekom het ander ingegee? Die ander wat ook die waarheid gehad het, weet van die ware God, Joppie. Is reg. Dis reg. Maar soos jy gesê het, hulle het 'n keuse gemaak. Ons moet ons vestig op God. Vestig ons om in sy woord. Nou ek het al drie groepe gedink aan. Julle kan maar sê hoe julle verskil. Daar's die mense in die wêreld wat net nie omgee nie. Hulle wil nie loyaliteit aan God gee nie. Hulle ontken hom as skepper, so hy het geen mag en geen reg op hulle lewe nie. Behalwe as iets fout gaan, dan is dit sy skuld. Die ander ding is misleiding, want dis die hartseer deel. Mense word mislei. En die derde een is dalk gebrek aan geloof en vertroue in God, dat hy ons sal beskerm, dat hy ons sal deurdra. Maar weer eens soos Joopie dalk aangeraak, misleiding. Ons vestig ons nie in die Bybel nie, gebrek aan kennis. Ons volg dalk ons eie denke, ons eie gevoelens, en dit is nie geskoei op wat die Bybel sê nie. Goed, valse aanbidding. Maar valse aanbidding begin nie in Openbaring 13 nie. Waar het al vroeër begin? Ek het nou geskryf die toring van Babel, maar is dit nou eintlik nou al vroeër nie? Ekskuus.
Het is reg, dit het begin in Eden toe Lucifer gekom het na Eva en gesê het, maar jy kan self besluit. En jy is reg, het uitgevloei, kry ons hierdie teenstryd met Kain en Abel. Kain het gesê, hier is my eie werke, wat ek gedoen het, wat ek geoes het, ek bring het vir die Here, so daar is 'n trots met wat ek vir die Here bring. Kain het gesê, ek moet op die Here volkome staat maak, ek volg sy voorskrifte, want hy red my, ek kan niks doen nie. Mensgemaakte godsdienst, teenoor om volkome op God staat te maak. Maar is reg by die toring van Babel, toe God nou alles weer reset, wil ek amper sê, en kan van vooraf begin, kom Nimrod, en hulle bou die toring van Babel. Genesis noem hom 'n gewelddadige jagter voor die Here. En met dit ontstaan sonaanbidding. En vir my sonaanbidding is nie, ons gaan nie mense kry deesdae wat die son aanbid nie, maar dit staan vir iets, dit staan vir 'n aanbidding waarop ons onsself staat maak nie op die Here nie. Nimrod, sy vrou wat ook sy ma was, Semiramis en die seun Tammuz en het ook 'n valse drie-eenheid wat daar aanbid word. En hierdie deurgetrek na Babylon toe, Medo-Persia en Griekeland. Onthou, Openbaring 13 begin met een dier wat ons sien, wat die elemente van Babylon, Medo-Persia en Griekeland het. En natuurlik het dit oorgespoel na Rome toe. Weereens, wat is die basis waarop het berus? Dis teen God se wet, ongehoorsaamheid aan God se wet. Nie omdat God 'n tiran is wat wil hê ons moet dit slaafs navolg. Maar juist, hy wil hy sy goedheid vir ons bewys om ons te beskerm. Maar ons verwerp sy goedheid. Ons verwerp sy trou teenoor ons. Mensgemaakte pogings, ons sal vir onsself sorg. Ons sal self besluit wat is reg. Ons gaan op ons eie werke staat maak. Hierdie beeld van die dier wat aanbid moet word, wat die dier uit die aarde oprig, het ons al voorheen identifiseer as wette wat voorskryf hoe ons moet aanbid. Deur die donker eeuwe was daar vervolging gewees. Die wat nie aan die Romeinse stelsel gehoorsaam was nie. In die profesie voorspel dat die Romeinse kerk weer hierdie krag sal hê. 'N beeld van die pausum sal weer aan vore kom wanneer die burgerlike en godsdienstige mag in die Verenigde State bymekaar kom. In daardie oomblik sal die mense van God moet kies tussen die aanbidding van die dier in sy beeld en bidding van die skepper. Goed, die deel waar ons kom by die groot Babylon, Openbaring 17. Ons sien dat die draak in Openbaring 12, die dier wat die sê kom Openbaring 13, en die vierrooi draak Openbaring 17, albei het 7 koppe en 10 horings. Satan se beheer is oor elkeen dat deur. Wat is die verskil tussen hulle? Waar kry ons 'n verskil tussen die beelde? Tussen die draak in Openbaring 12, die dier uit die see, Openbaring 13 en Openbaring 17. Openbaring 17 is daar 'n vrou wat op die draak sit. So hier het ons 'n element dat die kerk saamsmelt en op 'n groter werk, groter mate saamwerk. En dit is so mooi om die vergelyking tussen die vervalsing van die rein kerk en die valse kerk. Ons sien Openbaring 12, die rein vrou is in die hemels bekleed met die son, en die kroon van 12 sterre word deur die draak aangeval en is die moeder van die oorblyfsel. Is nou by jou Nico, terwyl die valse kerk sit op baie waters, baie nasies, geklee in purper, is ryk, getooi met goud, word ondersteun deur die draak wat die krag gee, dit is as Satan geïdentificeer, dit is die moeder van die valse kerk. Nico, toe die paus Donald Trump besoek het, nie Donald Trump nie, maar die senaat gaan toespreek, toe het hy dokument voor die tyd uitgestuur, want hy gesê het, as gevolg van die klimaatsverandering, moet julle die heilige dag, heilig hou, sondag, nie so seer vir aanbidding nie, maar as gevolg van die natuur besig om by te beheer te raak. Kan ons sien waar hy in als neig. Nico, baie dankie. Johan. Heel interessant, in Openbaring 17,
anders toe ek haar gesien het, het my baie verwonder. Het is baie verbaas geweest. Die vraag is natuurlijk, hoekom sou hy baie verbaas geweest? Want hy het haar in hoofstuk 12 al gesien. En toe was hy een rein vir haar geweest. Baie dankie. Dit is een goeie punt. Lynn? A few years ago when the European Union was found, when you know, when they raised it up and founded it or whatever, the I can't remember the name of the president of the European Union at that time. But what they did was they made the size of that picture that's on the screen there, they made a whole lot of posters of the Tower of Babel, and they put them all the way all around Europe, and over the top of the Tower of Babel they have the five pointed stars, but they had 12 of them with the points, two points pointing up, which was representing Lucifer. Then right at the bottom of that poster they had, now listen to this, the words that they had at the bottom were, "And this time we will not be confounded. This time we will not be confounded." So what they're actually saying to God is that you are not going to destroy us again. We will destroy you. That is what they have already. And I actually got in touch with a group of policemen in America when I was doing all that research in Rhodesia, Zimbabwe, and they sent me that poster. So it's real. We're up against something very big. Die wonder vir my is dat in 1850, toe die beweging gestig is en ontwikkel het, met hoeveel kennis van geschiedenis gebeure, het mense vir ons vastgelê waar ons vandag as waarheid sien. Ons kan sien hoe die hand van God mense gelei het, hoe die gees hulle gelei het. Dat ons Lynn nou sê, kyk, die gebeure speel af voor ons. Het word amper nie meer weggesteek nie, mense is nie meer skaam daaroor nie. As ons kyk na, omdat mense self wil besluit, kyk na Godse wet, wat er een is nog nie vertrap deur wetgewing nie? Net die Sabbat, die vierde gebod. Ouers kan nie meer kinders stigtig nie, jy gaan tronk toe. As jy landros is en jy wil nie mense trou van die geselfde geslag nie, of 'n gastehuisbedryf en jy wil nie mense trou van die geselfde geslag nie, kan jy ook tronk toe gaan. Hier was 'n uitspraak in die Kaap gewees waar 'n predikant, hy het nou dalk nie mooi oorgedra nie, maar gesê wat ek dink van homoseksualisme, en hy moes 30 dae tronk toe gaan. Ons dink om te begeer, om te steel, dis reg om te steel, maar hy het nodig om te lewe, dis ok. Moord, abortie is wettig. Ons kyk om Godse naam eindelijk te gebruik, wat al die refleks en al die goed net, dat is algemeen aanvaar word. So ons is baie naby daaraan. Openbaring 18 vers 1 tot 4, maar God het groter seer as dit. En wat is dit? Hy het nog mense wat in die stelsel vastgevang is. Openbaring 18 vers 1 tot 4, en na hierdie dinge het ek 'n engel sien neerdal uit die hemel met groot mag, en die aarde is verlig deur sy heerlikheid, en het met 'n groot stem kragtig uitgeroep en gesê, geval, geval het die groot Babylon, en dit het geword 'n woonplek van duivels en 'n versamelplek van allerhande onreine geeste en 'n versamelplek van allerhande onreine en hartelike voels, omdat al die nasies gedrink het van die wyn van die grimmigheid van haar hoerery en die konings van die aarde met haar gehoereer het en die handelaars van die aarde ryk geword het deur die mag van haar weelderigheid. En ek het 'n ander stem uit die hemel hoor sê, gaan uit haar uit my volk, sodat julle gemeenskap met haar sondes mag hê en van haar pla ontvang nie. Ons kan nie
verstaan hoekom hulle nie die Sabbat wil hou nie, nee. En dan kan jy met hulle redenasie ook aangaan. Maar ek wil nou vir jou sê, nee, daar is nog baie, baie kinders van die Here wat die Sabbat sal hou. Hulle is nog in ander kerke, hulle moet nou nie, nog net daar uitkom. En dan wil ek nog een ander ding sê, soos jy sê van mense se denke. My hoof het vir my gesê, hy hou die Sondag, want dit is Jesus' dag. Jesus het gesterf en dit is mos nou een baie goeie rede wat hy vir my gee. En hy sê, hy kan net nie vir my verstaan nie, oor dat ek nou een Sabbat wil hou. Dan nog een ding wat ek achterkom van mense is, ek luister betyke na program sondagaande, die persoon sê, en as geleerde mense, daar bestaan nie meer een duivel soos ons het glo nie, dit is net goed en sleg. Tannie Joan, dis waar, dis wat gebeur, skies jy op, ek het net aangaan, die klok het net gelei. Die punt is, Godse hartseer is, daar is mense wat, sy kinders, wat in die stelsel vastgevang is, en wat doen ons? Daar is een ander vraag vir my, hoe lyk ons aanbidding? Hoe is my aanbidding? Waarom aanbid ek God? Is het vir gezondheid? Is het vir welvaart? Is het daar wat ons wil hee? Want daar is mense, is makkelijk om te praat met mense, maar as jy vriende het, jy vriendskap met mense wat oprecht bedoel met die Here, maar hulle is vastgevang in die stelsel, hulle luister nie. Ons gaan God aanbid, want ons is die kop en nie die stert nie. Daar is welvaart het goed uit vir my. Daar is gezondheid, ek sal nie siek word nie. Ek het een vriend gehad wat 2 weke gelede gesterf het en ons het baie oor die goed gepraat, maar jy dring net nie deur nie, mense is moedeloos. Of hoe sien ons die einde van hierdie skepping raak? Ek bedoel, wie van julle het nie die koninklike troue gekyk, so 2 weke, 3 weke terug nie? En die predikant het baie mooi gepraat oor die liefde. Hy het gepraat oor die liefde wat alles kan oorwin. Maar weet eens, is Matteus 24 nagelaat. Ons gaan nie hierdie skepping red nie. Ons kan nie die wêreld regryk nie. Nie hierdie skepping nie, die Here gaan kom. So hoe lyk ware aanbidding? Ek kan dit nie sê nie, nee, klaar, my lippe beweeg klaar. Maar op die begrafenis is, ons kom in die gebouw, hoe was hierdie gebouw voor ons hier gekom het? Swart. Dis 'n plek wat mense goed bedoel, maar is swart donker gemaak, wat is nou vir die jeug. Musiek speel hard. En ek dink aan hierdie vers, wie hulle wat duisternis lig noem, en lig duisternis. Ons het nie een musiek wat ons in beweeg om God te aanbid nie. Ons het Godse goedheid wat ons dring om hom te aanbid en om te loof en te prys. Maar as mense wat in hierdie stelsels is wat ons moet staan, en die Here sê vir ons, en dis die laaste aanhaling uit die les, dat Godse kinders wat reeds Babylon verlaat het, ons, recht tot die bitter einde toe een roeping het, namelijk om diegene wat in Babylon is, te waarsku. Ons het 'n rol in die tyd, die geskiedkundige vervulling van die Bybel word geïgnoreer. Die waarheid wat in die Bybel staan word geïgnoreer. Godse wet word geïgnoreer. Is recht, dankie Sharon, en dit is met wat een hart wil ons hulle ontvang. Ach, dit is nog een poging, hoekom doen ons die goed? Omdat die Here nie opgee nie, omdat sy hart bloei vir hulle, en hy wil hulle uit en hulle terugkom. So laat ons vasthou ontydig en onteindig die boodskap te versprei, en vasthou en te bid vir hulle. Kom ons sluit hierdie oë. Vader, dankie vir 'n dag soos vandag. Dankie vir die reën wat daar buite val en dat deur hierdie droogte waar hier ons gegaan het, ons geleer om
dankbaar te wees vir u vir die eenvoudige goed. Eindelijk dankbaar te wees vir dit wat regtig saak maak. Maar soos die reën daar buite val in die aarde deurvochtig, wat ek vra, dat die Gees ook ons sal vernuwe, dat ons sal ontvanklik wees vir die uitstort van u later eens, en dat ons getrou sal bevind sal word om vir u te getuig tot aan die einde toe. Ons vra dit nie uit verdienste nie, maar slegs uit die genade en uit die geregtigheid wat Jesus vir ons gegee het. In Jesus naam, amen. Dankie.